Druk. O, baie welkom julle. Welkom julle hier op Facebook. Welkom julle almal wat 'n jaar en 2 jaar van nou af hierdie boodskap luister. Ons het verlede week gesels oor die vraag: wie is eintlik nou almal kinders van die Here? Dis die vraag wat ons gevra het. Want godsdiens leer ons sekere mense is kinders van God op grond van 'n decision wat hulle gemaak het. So jy besluit God word jou pa en hulle noem dit wedergeboorte of die Here Jesus Christus aanneem as jou persoonlike saligmaker, dan word jy 'n kind van God. Nou daar is 'n gedeelte wat sê in Johannes 1 vers 12, almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word. Wat dis eintlik vers 12. Nou die meeste mense wat daai versie quoteer, het hierdie een versie in isolasie gekwoteer. Dis 'n hele boek, maar kom ons los gou die hele boek Johannes uit. Dis 'n hele hoofstuk Johannes hoofstuk 1 wat net vers 12 gekwoteer word uit isolasie. Nou so jy moet by vers 1 begin afwerk tot by vers 13 om eintlik te sien wie almal kinders van God is. Maar ons het dit establish dat as Efesiërs 4 wat sê hy is die Vader van almal en dat kind wees of geboorte is nie jou besluit nie. God het jou nie die luxury gegee om te besluit wie jou pa moet wees nie. Ja. Right. So geboorte het altyd te maak met ouers, met pa en ma. En geboorte vanuit God is soos wat Johannes hoofstuk 1 vers 13 sê, nie gebore uit die wil van 'n man of uit die vlees of uit bloed gebore nie, maar uit God gebore. So ons het establish hierdie hele kind van God wees is vanuit God. En dis waar ons geëindig het. Ons het Psalm 2 van 'n vers 8 gelees. Psalm 2 vers 8 wat ons laas na gekyk het. Ons het vers 7 en toe vers 7 op gefokus. Ek het afgeëindig by vers 8 en dis wat die vraag wat ons vandag gaan vra. Gaan almal gered word? En hoekom sê ons almal gaan gered word? Nou vers 7 van Psalm 2 vers 8 sê, eis van my en ek wil nasies gee as u erfdeel en die eindes van die aarde as u besitting. Daai is vir my, kyk jy die hele skrif, as jy die skrifte lees, dan kom jy maar net by die punt dat jy sê, Jesus sal op die einde alles in almal wees, en daar is nie 'n stukkie van die aarde of van die mens wat aan enigiemand anders as hom behoort nie. En dis wat hy sê, die eindes van die aarde, the ends of the earth is his possession. Dis God se eiendom. Halleluja. So ek weet godsdiens het vir ons 'n klein Jesus met 'n magtige duiwel. En die duiwel, hy magtige duiwel vat mense 2/3, eintlik meer as 2/3 hel toe. En Jesus red net so bietjie wat 'n besluit geneem het, wat 'n sondaarsgebed gebid het, probeer het om reg te lewe, nou van die Here hulle hemel toe. Maar op die einde van die dag is die meeste hel toe. So kom ons gesels gou oor hoekom glo ons dat almal gered sal word op die einde van die dag en dat Christus alles in almal sal wees. Goed, dankie. Almal welkom môre. Is lekker om saam met julle te wees. Ek dink die eerste ding wat my oog gevang het is die vers wat Dok nou gelees het, Psalm 2 vers 8. Eis van my en ek wil nasies gee as die erfdeel. Nou, wanneer jy die vers lees, dan imagine die Vader praat met Jesus. Ja. En hy sê vir Jesus, eis van my. En dan die volgende gedeelte sê, ek wil. Ek dink ons moet net daar begin. Aangesien die wil van die mens so hoog
op Ja. prys gestel word en so belangrik is vir mense. Wanneer ek onthou toe ek tot bekering gekom het, dan sê ouens, dis nie 'n gevoelsaak nie, is 'n wilsbesluit. Jy moet 'n ingeligte wilsbesluit neem om die Here aan te neem en dan word jy 'n kind van God. So, dis wat vir ons geleer is. Jou wil is belangrik. Jy het vrye wil, word daar vir jou gesê. Ons sal seker een of ander tyd daarby uitkom. Maar jy het vrye wil, sê hulle. En met jou vrye wil moet jy die Here kies. Nou, is goed en wel dat ons kyk na die wil en wat die rol van die mense wil speel. Maar ek dink ons moet begin by die vryste wil van almal. Amen. Yes, sir. Ek dink as ons praat oor vrye wil, dan moet ons eers net vasstel. In die godsdienstwêreld is daar nie 'n ding soos vrye wil. Al is daar sprake daarvan. Jy moet 'n vrye wil neem. In Romeine 7 sê Paulus, die goeie wat ek wil doen, dit doen ek nie. Die kwaad wat ek nie wil doen nie, juist dit doen ek. Ja. Sy wil was gevange, sy wil was nie vry nie. En hy praat daarvan sy lewe onder die wet, sy lewe onder godsdiens, het hom gebring by daai conclusion. As hy iets goeds wil doen, dan kan hy dit doen. Yes, sir. As daar iets kwaad is wat hy nie wil doen nie, dan kry hy homself, hy vang homself, hy doen juist daai ding. So Paulus vir my bring twyfel op die wil van die mens. En ek onthou ons het laas week gepraat het, ons het eintlik begin met vers 7, ek wil vertel van die besluit. Die besluit. Daar's 'n besluit wat God geneem het, daar's 'n oortuiging in God se hart, daar is 'n voorneme in God se gedagte, daar is 'n plan wat God gehad het. En hy sê daarso in vers 8, eis van my, hy praat met die Here Jesus, en Vader sê vir hom, eis van my en ek wil. Ek dink die eerste rede waarom ek glo dat God almal gered het en gaan red. Ons kan later daaroor ook praat. Gered het en gaan red is omdat God wil. Amen. Yes, sir. Alright. En nou wil ek 'n vraag vra. Kan God nie doen wat hy wil nie? Halleluja. Is hy nie God nie? Ek bedoel, as hy God is, en nog 'n ding wat die godsdienstwêreld ons geleer het, God is soewerein. Hy's in beheer. Hy besluit. Hy die laaste sê. Halleluja. Hy's die God van hemel en aarde. Nou, my vraag is, kan God nie doen wat hy wil nie? So ek het so 'n paar verse hierso wat ek vinnig wil lees. Ek lees hulle nou in Engels. Maar dit gaan alles oor die wil van God. Om almal gered te sien. Okay. So, eerste ding is, ek glo, God wil almal red. En ek glo God kan maak wat hy wil. Amen. Alright. Genesis 12 vers 3. Dis nou God wat met Abraham praat. Hy sê, all peoples on earth will be blessed through you. Hallelujah. Come on. All peoples on earth will be blessed through you. So, God praat met Abraham, maak 'n belofte, en die teoloog sê dis 'n profesie van wat gaan gebeur deur die een wat uit Abraham se nageslag uitgebore sal word. Met ander woorde, Jesus Christus. Deur hom sal al die nasies op die aarde, al die mense, Halleluja. sal geseën wees. Esegiel 33 vers 11. Say to them, as surely as I live, declares the sovereign Lord, I take no pleasure in the death of the wicked, but rather that they turn from their ways and live. God se begeerte is dat hy wil nie 'n goddelose sien sterwe, verlore gaan. Maar dat hulle van hulle verkeerde weer bekeer en sal lewe. Dis God se begeerte. Oh man. Johannes 12 vers 32.
And I, when I am lifted up from the earth, will draw all people to myself. Oh, hallelujah. I will draw all people to myself. So dis wat sy begeerte was met die kruis. Ja. Om alle mense na hom toe te trek. Nou lees ek Lukas 15:4-7. Which one of you, Amen. having 100 sheep and losing one of them, does not leave the 99 in the wilderness and go after the one that is lost until he finds it? Come on. When he has found it, he lays it on his shoulders and rejoices. And when he comes home, he calls together his friends and neighbors, saying to them, rejoice with me, for I have found my sheep that was lost. Oh, hallelujah. Nee, die hart van God word in hierdie gedeelte geopenbaar. Hy rus nie totdat die laaste een nie in is. Amen. Voor jy verder lees kan, maar in godsdienst wat ons groot geword het. Waar Jesus gaan ons nou agter die 1 en die los die 99. Maar eintlik in godsdienst gaan die 99 verloor en 1 word gered. Ja. Verstaan jy? Want hoekom? Die meeste mense gaan hel toe. Ja. En daar is 'n bietjie wat gered word. So, godsdienst se prentjie is andersom. 99 is gone forever. Maar is net hy 1. En kom ek wys jou gou die op hy punt, die lelik van godsdienst. Jesus sê vir hulle, en ons praat van hy 1. Ja. Jesus sê die Fariseërs travel oor land en see om een bekeerling te maak. Sure. En as hulle hom gemaak het, maak hulle hom 10 keer erger die seun van die hel as wat hulle self is. Okay, hoe doen hulle dit? Daai een word geleer, hy alleen maak saak, die res maak nie saak. Sure. Hulle word geleer, dis 'n persoonlike saak. Ons word geleer om te rejoice in die pyn en seer van die goddeloses. Solank ek in is. Maar dis nie God se hart nie. God se hart is nie die een ten koste van die 99 nie. Ja. En die idee is ook hier die 99 ten koste van die een nie. Maar die idee hier is die 99 nie sonder die een. Halleluja. Amen. En dis wat God se hart is. Die 99 nie sonder die een nie. Oh, beautiful. So, 1 Timoteus 2 vers 3-4. God our Savior desires everyone to be saved and to come to the knowledge of the truth. Sy begeerte is dat almal kom tot die kennis van die waarheid. Dis God se begeerte. En dan 'n bekende een is seker, die laaste een wat ek gaan lees, 2 Petrus 3 vers 9. The Lord is not slow in keeping his promise, as some understand slowness. Instead, he is patient with you, not wanting anyone to perish, Amen. but everyone to come to repentance. Oh. Everyone. So, ek dink die eerste ding is, ons moet verstaan God se begeerte om almal te red. God se plan om almal te red. God se voorneme om almal te red. Die 99 nie sonder die een. Ja. Hy is God se hart. Dis God se wil. En my vraag bly staan, kan God nie doen wat hy wil nie? Amen. Thank Maar, you, Jesus. maar dis 'n goeie vraag. Miskien moet ons net verder kyk na Psalm 2. Alright. Eis van my en ek wil nasies gee as u erfdeel. En die eindes van die aarde as u besitting. So God wil. Hy sê dit vir Jesus, eis van my, ek wil. Thank you. Okay. Maar nou gaan hy verder, vers 9, en hy praat steeds met Jesus. En hy sê, u sal. Hy sê vers 9 begin. Vers 8 sê, ek wil die nasies gee. Die eindes van die aarde as jou besitting. En dan praat hy steeds met Jesus in vers 9 en hy sê, u sal hulle verpletter. Met 'n eysterstaf, u sal hulle stuk inslaan soos 'n erdebord. U sal.
En daai is nie 'n distraction nie. Maar daai is Jesus se regering wat 'n werklikheid word. Ek wil, maar hoe gaan ek? Deur u sal. Jy sal. Dis wat Vader vir Jesus sê. U sal. Hoe gaan ons hierdie ding in 'n werklikheid maak? Want daar's letterlik 2 kampe, ek dink in die kerk. Die een kamp sê God wil almal red. My kan nie. Maar hy kan nie almal red. Okay. Daar so 'n kamp. Want God het vir almal vrye wil gegee. En hy kan nie inmeng by vrye wil. Alright. So almal is vry behalwe God. Ja, die een kamp sê God wil almal red, maar hy kan nie almal red nie. Die ander kamp sê God wil nie almal red nie. Al kan hy. Ja. Alright. Want hy soewerein sê hierdie kamp. Hierdie kamp sê God maak 'n keuse voor die tyd dat jy gaan gered word, maar jy gaan verlore. So hy wil nie almal red nie. Maar hy kan. Maar met sy kan red hy net sommer wat hy wil. Ja. Alright. Nou altyd daai kampe verkondig 'n patetiese swak God. Ja. Nee, die ware God is die God wat wil en kan. Amen. En as hy wil en kan, dan sal hy. Oh, thank you Jesus. Oh, glory. As hy wil en kan, dan sal hy. Ek dink ek stop gou eers daar dok. Ek wil net gou hier, as jy by Psalm 2 is, wil jy in die boek voor Psalm 2 is Job. Hier kom Job nou tot bekering, maar hier's 'n powerful vers, hy sê, ek weet dat u, Job 42:2, ek weet dat u alles kan doen en geen plan vir u onuitvoerbaar is. Ek weet u kan. Dis geen ding. Kyk, ons het die mens so 'n magtige wese gemaak. Ja. Bo God. Dat ek sê gewoonlik, the almighty will of the Father is so weak that the will of creation will prevail above the will of the almighty creator. Dis nou die mense wat sê, man, daar gaan meer mense hel toe, want hulle wil. My vraag is eintlik, wil mense ook hel toe gaan? Ek dink die mense wil nie. Mense sal sê, nee, maar to hell with them, to hell, ek kan my hel toe ook gaan. Hulle sê maar so, sien mekaar in die hel en. Maar dis die mens is nie gemaak vir daai tipe, even sal 'n mens sê mindset, daai way of thinking. Man, ek gaan hel toe nie. Ons is net nie gemaak daarvoor. Die ding waarvoor ons gemaak is en waarvoor ons liggame ook respond, is om te weet, hey, die Here is die almagtige, hy kan, hy wil, hy's vir my. En dan net terug te kom na die wil storie toe. Wat my laat besef het dat Abba almal sal red want hy wil, soos wat ons gesien het. Is 1 Korintiërs hoofstuk 13. Net daai een versie wat sê, love never fails. Liefde faal nooit nie. Kykie, net daai gedeelte het my laat besef, kykie, as enige iemand vir ewig in die hel sou brand, op grond van sy wil, het die liefde, die wil van liefde, daai persoon gefaal. En daai is nie in God nie. Ja. Daai is nie in liefde nie. Ons het op onsself 'n groot demand gesit om 1 Korintiërs hoofstuk 13
uit te leef. Ja. Liefde hou nie boek van die kwaad nie, soek nie sy eie belang nie, word nie verbitter nie, never fails, hoop alles, verdra alles, en al hierdie goed. Maar as dit by God kom, kan God nie alles verdra nie, hy hoop nie alles nie. Hy is die een wat boek hou van die kwaad, en hy is die een wat rekening hou en sê, ag man, Ja. ek sê nou, daai is liefde, maar daai is die ek. Tjoe. Daar's verse wat nou prontuit sê, God se wil prevail. Een van die verse is Spreuke 19:21. Hy sê in Engels, the human mind may devise many plans. En dit het my laat dink aan die vers wat ons laasweek gelees het in Prediker. Ja. God het die mens opreg gemaak, perfek, sonder fout. But they devised many plans. Hulle het klomp planne beraam. Hulle het hulle eie rigting gegaan. Nou kyk gou hier, Proverbs 19:21. The human mind may devise many plans, but it is the purpose of the Lord that will be established. Thank you, Father. It is the purpose of the Lord that will be established. Wat is sy wil? Ons het nou net heeltyd gekyk, wat is hy wil almal red. 2 Petrus 3 vers 9. God is nie traag om sy beloftes in vervulling te bring so sommige van julle dink nie, maar hy is lankmoedig, want hy wil nie hê dat enige een verlore gaan nie, maar dat almal tot bekering moet kom. So dis God se wil. En nou sê Proverbs 19:21, al beplan die mens ook wat. Come on. Al gaan jy ook waar. The Lord's purpose will be established. Moet ek hom in Afrikaans lees? Spreuke 19. Baie planne is in die hart van die man, maar dit is die raad van die Here wat sal bestaan. Ja. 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 As dit daai mens kan beplan sy weg, maar die Here, Daar is nog so eene in Spreuke. Ja. Baie planne is in 'n man se hart, maar die raad van die Here, die sal bestaan. ek dink maar nou net hoe 'n mens daai vers nou uit konteks uit kan ruk. Ja. As enige iets negatiefs nou gebeur, sien jy hier, Ja. Ja. by ons beplan, maar God bestuur, verstaan, dis Ja. die raad van die Here so. Ja, dit Hoe lewe ek by die tyd? Kom ons sê so, God se soewereiniteit beteken nie hy bestuur elke liewe detail in tyd nie. God se soewereiniteit beteken aan die einde van die dag sal God se wil tot stand kom. Amen. So, ons moet onthou, kom ons maak 'n voorbeeld. Mense kan sê ek raak siek, is God se wil. Want die mens kan wat op planne maak, maar God se plan of God se wil kom tot stand. Maar dis nie wat hy vers sê nie. Die vers sê al beplan die mens, al gaan die mens deur watter journey, al gebeur wat tussen A en Z. Hy is die een wat aan die einde van die dag die laaste sê het. Ja. So al raak jy siek, jy sal gesond word. Dis die wil van die Here. Ja. Al sterwe jy, hy gaan jou opwek. Dis die wil van die Here. Dit is net awesome. Ons en beloved, ons moet hierdie waarheid verkondig. Want ons het laat ek so sê, die evangelie wat ons verkondig het, was so 'n mensgemaakte evangelie. Ja. En nie Jesus gesentreerd nie. Dit was nie Jesus as die hoof, die almagtige nie, die Here nie. Maar dit was die mens se wil, die mens se besluite. En as gevolg van hierdie prediking wat ons so op mens gefokus het ons die evangelie swak gemaak. Ja. Want mens kan nie perform om hierdie heerlikheid in homself te sien nie. Ek moet seker die sê en ons kan dit bespreek. As ek gered word op grond van my wil, wat die keuse wat ek maak, dan is ek mos my eie redder.
Definitief. En nie soseer hy wat gekom het om my te red nie. Want ek het myself gered. Ek het besluit. Right. Here, dankie, en ek het die Here se hand gegryp en nie die Here soseer my hand of my arm gevat en my gered nie. As ons net moet dink aan die woordjie redder. Net redder alleen, sê hy doen die werk. Ja. En nie soseer ek nie. Maar dit is sy wil. Dat elkeen van ons by daai punt uit moet kom. Miskien het jy nog iets. Ek dink ons is so sekulêr geword in die kerk. Ons preek nie die woord meer nie, ons preek klisjées. Goed soos waar daar 'n wil is daar 'n weg. Ja. So, ons het nou net gesê, daar's mense wat glo God wil almal red, maar kan nie. Okay, God wil almal red, maar hy kan nie. En dan is daar mense wat sê God wil nie almal red nie, al kan hy. Ja. Okay. Maar wat ons sê van die mens, as die mens wil, kan die mens. Ja. So, as jy kyk na daai twee definisies van God, hy wil, maar hy kan nie. Hy kan, maar hy wil nie. Ja. En jy kyk na die mens, en wat die mens sê van die mens self, as ek wil en ek kan, dan maak die mens homself groter as God. Maar die waarheid is, die mens, ek wil amper sê, die mens wil, maar hy kan nie. Amen. Maar dis ook nie die hele waarheid. Eintlik moet ek sê die mens wil nie en kan ook nie. Amen. Enige oomblik wanneer die mens regtig wil, dan moet jy dit onthou. Dit is God wat in ons werk om te wil. So dis God se wil wat in ons harte gebore word op een of ander manier. Sy wat in ons harte werk om te wil, sowel as om te werk na sy welbehae. Om te soos hy wat in ons daai desire bring. Ja. Gewoon ek wil gou ek weet nie of jy daai vers het nie, maar Romeine hoofstuk 9 van die een kamp wat glo God kan, maar hy wil nie. En dan word Romeine hoofstuk 9 gewoonlik gebruik. En weer eens, dis in isolasie van 'n klomp of die hele boek altans, as ek dit so kan sê. Want nou word net hierdie hoofstuk of hierdie paar verse gebruik om te sê, dit gaan nie oor jou wil nie. Want kom ons kyk gou, Romeine hoofstuk 9 word gepraat oor God se uitverkiesing. Right. En dis waar hulle sê, God kies. Ja, ons glo God kies. Want ons het hom nie gekies nie. Die Bybel is baie duidelik, ons het hom nie gekies nie. Maar so vers 17, want so sê die skrif aan Farao, juis hieroor het ek jou laat optree, dat ek in jou my krag kan toon, en dat my naam verkondig kan word op die hele aarde. So is hy dan barmhartig oor wie hy wil. Onthou. En hy verhard wie hy wil. En dit lyk hier so, asof God sê, vir jou wil ek, maar vir jou wil ek nie, so ek verhard vir jou. Okay. So die mense wat die hel toe gaan, is omdat God nie wil gehad en hulle moet gered word, nie toe verhard hy vir hulle. Right. So, vers 19 sê, jy sal dan vir my sê, waarom verwyd hy dan nog? Want wie het sy wil weerstaan? Ja. Maar tog, o mens, wie is jy wat teen God antwoord? Die maaksel kan tog nie vir die maker sê, waarom het u my so gemaak nie? Of die pottebakker nie mag oor die klei om uit dieselfde klomp die een voorwerp tot eer en die ander tot oneer te maak nie. En as God, al wil hy sy toorn bewys en sy mag bekend maak, tog met groot lankmoedigheid die voorwerpe van toorn wat vir die verderf berei is, verdraai het.
juis om bekend te maak die rykdom van sy heerlikheid oor die voorwerpe van barmhartigheid wat hy voorberei het tot sy heerlikheid. Ons, naamlik dat hy wat geroep het, nie alleen uit die Jode nie, maar ook uit die heidene. Soos hy in Hosea sê, ek sal die wat nie my volk is nie, my volk noem, en aan haar wat nie bemin is nie, my beminde. So hier kom het in by die wil. God wil sommige red, ander nie. So hy verhard die wat hy nie wil red nie. Maar hier is net die gedeelte, en die meeste van die ouens wat die lees, kom nooit by hoofstuk 11 uit nie. Ja. Want ons het nou gesien, sommige is verhard en sommige, maar hoofstuk 11, vers 32, sê die volgende. Want God het hulle almal in ongehoorsaamheid ingesluit, om vir almal barmhartig te wees. Maar Romeine hoofstuk 9 sê, nee, seker is, hy verhard seker is, ander wil hy, maar as jy verder lees, dan kom jy by die punt waar God se wil sê, almal is in die ongehoorsaamheid ingesluit, om vir almal barmhartig te wees. Ja. Weereens, geliefdes, ons moet nie 1 of 2 versies vat uit konteks en dan bou ons se hele doktrine daaromtrent nie. Konteks is uiters belangrik. En is belangrik om te weet hoe God verhard. En waarom God verhard. Wie hy wil. En dit is vir die uitsluitlike doel, soos ons nou net gelees het. God het almal in die ongehoorsaamheid ingesluit om vir almal barmhartig te kan wees. So, die rede, kom ons praat gou van Israel. Ja. Die ding wat vir Israel afgesonder het van die res van die wêreld is die wet en die onderhouding van die wet. En Israel mag dalk dink, okay, God het my uitgekies. En is waar. Ja. God het my uitgekies. God het my die wet gegee. Ek hou die wet. Ek is reg. Ja. Hy het nie die wet nie. Die heidene, hulle het nie die wet nie. God het hulle nie uitverkies nie. So hulle is verkeerd. Maar die probleem is, ons mis die doel van die verharding. Ja. En ons dink die heidene is verhard. In daai geval. Terwyl God eintlik Israel verhard het met die wet. Ja. Hoe? Deur hulle in, soos ons hier gelees het, in ongehoorsaamheid ingesluit. Want niemand kan deur die wet geregverdig word byvoorbeeld. Ja. So God gee vir Israel die wet, nie sodat Israel kwansins heilig en afgesonder en eenkant kan wees en die volk kan wees. Maar God gee hulle die wet sodat hulle kan misluk. Amen. Want die probleem met die wet is Jakobus 2 vers 10. Wat sê alle, hou ek die hele wet en ek val in een opsig, as ek skuldig aan die hele wet. So uit die 613 wette, as ek een oortree, is ek skuldig aan 613 wette. So dink julle nie God het vir Israel opgesê? Ja. Verstaan? Opgesê, hoekom? Want hy wil almal insluit onder gehoorsaamheid, sodat hy aan almal barmhartig kan. Oh man. So, God made the playing field level. Oh yeah. That both the Jew and the Gentile may be found guilty. Oh man. So that he, because of their failure, and because of their inability to keep the standard, could show mercy to all of them. Oh man. En dis die boodskap. So jy moet verstaan, as God verhard hy met die doel dat jy kan misluk.
Ja. Okay, sodat jy kan misluk en sien jy het genade en barmhartigheid van hom af nodig, wat die enigste een is wat wil en kan. Amen. Thank you, Father. Oh, hallelujah. Is dit nie wat Romeine sê? Dat die hele wêreld doemwaardig is voor hom. En waar die sonde meer geword het en die genade oorvloediger geword. Nou, ons het nou establish God wil. Right, daai is ding. En dan het Cohen gevra, kan hy as hy wil? Daai is die ding wat ons moet weet. Nou kyk jy, ek dink nie dat God kan nie wat hy nie wil. As hy die ding wil doen, kan jy verseker wees, sy wil sal geskied. Right, so, nou is kom ek wil net gou vir julle hierdie een versie ook lees, in Lukas hoofstuk 18. Kyk die Here journey met 'n mens, met wat jy glo oor jare. En hierdie scriptures wat ons nou vir jou na vore bring, is hoe die Here met ons begin werk het oor sy way van dinge doen. Ek het eendag toe ek hierdie versie lees, dat die Here Jesus Christus in Lukas hoofstuk 10, want die Lukas hoofstuk 19 vers 10, want die Seun van die mens het gekom om te soek en te red wat verlore is. Toe vra ek vir myself, dink jy die Here Jesus was suksesvol in wat hy gekom het om te doen? Want sy koms na die aarde was sodat ons wat verlore is, gered kan word. Nou, was hy suksesvol? En ek moet vir myself gaan sit, ek het self gaan sit met die vraag gevra, dink jy die Here Jesus Christus was suksesvol in wat hy kom doen het? Om te soek en te red wat verlore is. En kyk jy, as hy nie was nie, kyk, as hy een soek, as hy een gevind het, en 99 is verlore, dan was hy mos nie suksesvol gewees nie. Ek maak die voorbeeld met in ons wêreld, is ons het gisteraan weer die Engelse goed geweet. Vir die feit dat die Engelse minder punte gehad het as ons, maak dit hulle die verloorders. Ja. Ons het gewen, die bok het gewen. Ek weet nie wat het die All Blacks, Verloor. Serious? Ja. Okay, ons praat nou nie rugby nie, maar hulle Nee, ek Frans het hulle goed ore aangesit. Julle? Okay. Sorry al julle All Blacks. Maar anyway, so die bokke het gewen en ek vra enige hy sê Jesus is, man, die Here is 'n wenner, man, Jesus is Here. Ek vra vir hom, kyk jy man, hou jy van sport? Hy sê ja. Nou vra ek vir hom, die een wie die meeste punte skoor, wie is die wenner? Is hy die wenner of die een wat die minste kry? Hy sê die een met die meeste punte. Ek sê vir jou, maar volgens jou teologie gaan meer mense hel toe en net 'n paar gaan hemel toe. Wie is nou die wenner? Die duiwel of Jesus? Maar volgens ons, En dit maak nie 'n saak hoe groot jy. Ek wil nou net gou terugkom na die All Blacks toe. Hulle het met 1 punt verloor. So dit maak nie 'n saak hoe groot die margin is nie. As jy minder het, verloor jy. Ja, so mense kan sê daar's baie mense wat tot bekering gekom het. Ja. Ja, maar volgens ons godsdienste statistieke en selfs skrif, ons gebruik skrif daarso. Breed is die weg wat lei na die verderf en baie is daarop. Smal is die weg en die wat gered word en min is daarop. So ons verklaar selfs met skrif dat dit die geval is dat ons verloor. Ja. Ek wil net sê, ons gaan by 'n volgende geleentheid al die skrifte na kyk wat wys
wat ons eintlik klaar daar gesit en gesê, nee, daar is nie 'n way nie. Ja. Ons gaan kyk byvoorbeeld na die bokke en die skape, want by elke keer wanneer ek praat oor dat almal gered word, dan vra hulle wat van die bokke, wat van die skape. Verstaan jy, asof die bokke, nou, en dan vra ek sê ek gewoonlik, kyk jy, julle moet onthou, in Exodus stuk 12 moes hulle kon 'n bokkie ook gevat het. So daar's niks fout met die bokkie. So ons gaan kyk na die bokke en die skape, maar by 'n volgende geleentheid. Die ding is net, was Jesus suksesvol Cohen in wat hy kom doen het? As ons sukses definieer as om die doel te bereik waarvoor jy gegaan het, dan moet ons sê Jesus was suksesvol. Okay. Hy het gekom om te soek en te red die wat verlore was. En dis wat hy gekom het om te doen. In Johannes 17 sê hy vir die Vader, ek het volbring. Ek het gedoen waarvoor hy my gestuur het. En waarvoor is hy gestuur? Ja. Om te soek en te red die wat verlore is. So, ek dink nie ons prediking in die meeste gevalle vandag is goeie nuus. So eenvoudig soos dit. Okay. Dis nie goeie nuus nie, want as ek sê ek gaan om te soek en te red die wat verlore was. En ek kom terug en ek het nie almal wat verlore was gesoek en gered nie, gevind en gered nie. Ja. Dan is ek nie suksesvol. Dan is ek nie suksesvol. So, die probleem is ons lees selektief die skrifte. En ons lees dit buite konteks. Kom, ek gaan gou 'n paar verse lees en dan kan ons regtig kyk miskien na hoe het Jesus dit gedoen. Okay. Uit Paulus se perspektief uit. Maar ek lees 'n paar skrifte ook weer in Engels. 2 Chronicles 20 verse 6. O Lord, God of our ancestors, are you not God in heaven? Do you not rule over all the kingdoms of the nations? In your hand are power and might, Oh man. so that no one is able to withstand you. No one is able to withstand you. Psalm 115 verse 3. Our God is in the heavens. He does whatever he pleases. Oh man. Thank you, Father. Psalm 135 verse 6. Whatever the Lord pleases, he does. In heaven and on earth, in the seas and all deeps. Sure. En dan het ek mos klaar Proverbs 19:21 gelees. The human mind may devise many plans, but it is the purpose of the Lord that will be established. En dalk het gelees Job 42 vers 2. I know that you can do all things and that no purpose of yours can be thwarted. Isaiah 14:24. The Lord Almighty has sworn, Oh, surely as I have planned, come on. so it will be. And as I have purposed, so it will happen. Amen. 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 Ek wil hom net in Afrikaans lees. Sê gou. Jesaja 14:24. Oh. Sjoe. Kyk jy, dis mooi. Dis so mooi. Thank you, Jesus. Die Here van die leerskare het gesweer en gesê waarlik, soos ek gedink het, so gebeur dit. En soos ek besluit het, kom dit tot stand. Oh, dankie Here. Jy kan maar verder gaan. Isaiah 46 verse 10. Declaring the end from the beginning, and from an ancient times things not yet done, saying, my purpose shall stand, and I will fulfill my intention. Jeremiah 32 verse 27. See, I am the Lord, the God of all flesh. Oh man. Is anything too hard for me? Die scripture wat sê van die wat
daai scripture. Waar kom dit in? As dit nou die geval is dat God nou almal gaan red en dat almal hemel toe gaan, dan waar kom die scripture in? Waar pas dit in? As dit die redenasie is. Okay. Ek dink ons moet seker eers begin met my oortuiging is niemand gaan hemel toe nie. Ten minste nie as 'n permanente destinasie nie. Okay. Maar Dis nou julle ander. ja, Ja. ek sê wat ek wel sê is die mense wat nou in die hemel is, kom weer terug aarde toe. En ons sal vir ewig saam met hom wees. Maar ek dink die probleem is juis omdat mense se evangelie altyd 'n destination evangelie is. Ons is op pad. Ons gaan hemel toe of ons gaan hel toe. Word meeste skrifte in daai lig gelees. So word gelees met 'n future projection. Wie laaste is sal eerste wees. Okay. Wie eerste is sal laaste wees. Alright. Maar jy moet ook verstaan in watter konteks Jesus praat. Ja. Jesus praat vanuit 'n Joodse perspektief. Nou, vanuit 'n Joodse perspektief volgens die wet, wie's eerste? Die Jode Ja, en dan die heidene. as laaste. Okay. Wat gebeur heiliglik? Ja, die Jode aanvaar Jesus en die heidene aanvaar, meeste van die heidene aanvaar Jesus. Ja. Maar die goeie nuus is Jakobus Romeine 11. Ons het nou gelees. Lees Romeine 9 tot 11 toe. En hoe die Jode heiliglik verhard is totdat al die heidene inkom. Wat laaste is, sal eerste wees. En dan die wat eerste is, sal laaste wees. Hulle gaan nie wees nie, maar hulle kom in. Ja. Hulle kom definitief in. So die probleem is dat ons sien dit as rewards. Laaste en eerste. In plaas van volgorde. Is daar? Daar is 'n volgorde. Almal gaan gered word. Maar die wat eerste is, sal laaste wees. En die wat laaste is, sal eerste wees. Is soos die sterk mense. Die wat dink hulle kan. En dit is nie net noodwendig Jode nie. Enige godsdienstige wat op homself staat maak in plaas van op God, sal laaste wees. Die wat sagmoedig is, wat arm van gees is. Arm, weer 'n term vir laaste wees. Arm van gees is. Hulle sal eerste ervaar. Want dis kom ek sê so, dit is die voorvereiste om te experience wat God vir ons gedoen het. Die voorvereiste is, jy moet verstaan, ek kan nie. Sien ek wat my red nie. Sien ek wat die besluit neem nie. En ongelukkig lewe, sê Israel en die Jode op 'n ander prinsip. Hulle lewe volgens die wat hierdie wet onderhou, sal daardeur lewe. Ja. Alright. So daar's altyd daai klassifikasie onder die wet. Okay. So ek nou vir my 'n ander vraag ook laat 100. kom. Dis goed. As jy sê nou, soos ons gaan almal hier bly op aarde. Dis wat jy sê. Wat gebeur met global warming en die aarde gaan brand en dan gaan ons in die nuwe Jerusalem. Okay, goed. Kan ons ja, daai is 'n onderwerp. Ja, Dis 'n onderwerp op sy eie. So ek dink ons kan daarby uitkom, maar dis heeltemal 'n onderwerp op sy eie. Die een ding wat ons seker kan wees en dit waarmee ons begin het in Psalm 2, the ends of the earth, everything will be at the end under his rule and government, en dis eintlik dit waar dit gaan by uitkom. Alright, dankie. Jy het nog gelees of is jy klaar met? Ek is okay. Waar is ek nou? Jy het Jeremia gelees, Jeremia 8.
dink ek. Jeremia 32, 32. 27. Okay, en dan het ek maar net hierdie ding, wat vir die mens onmoontlik is vir God moontlik. Matthew 19:26. But Jesus looked at them and said, for mortals it is impossible, but for God all things are possible. And Ephesians 1:11, having been predestined according to the plan of Him who works out everything in conformity with the purpose of His will. So hy het gepredestined, hy het die besluit geneem vooraf. Ek kies julle. And not selectively nie, sommige en ander nie. Predestination is 'n waarheid in die skrif. Maar kom ek sê so double predestination, waar God sommige kies vir heerlikheid en ander vir verderf, is 'n valse waarheid. It's a false prediking. God doesn't choose some to save and others to destroy. Okay? Maar hy het ons gepredestined, maar He works everything according to the plan of Him who works out everything in conformity with the purpose of His will. Everything in conformity with the purpose of His will. En dis waarom ons begin het. Dis waarom ek die fokus geplaas het op sy wil. Wat is God se wil? Wat wil God sê? Want die Bybel sê vir ons, God gaan alles uitwerk volgens sy wil. En ons het gesien sy wil is om almal te red. Okay. Right. En dan het ons nou establish, hy kan. Dis nie net dat hy wil nie, hy kan. Maar ook in die onvermoë van die mens om dit self te doen, besluit die Here, ek is die een wat dit gaan doen. Ek het gekom om te soek, te red wat verlore is. So ek gaan fulfill wat ek besluit het. Ek wil net hierdie in Jesaja lees. Ek wil dit net gou weer kyk. Waar hy sê ook dat ek sweer dat elke knie sal buig. Ek weet is in Romeine, dit is iewers in Jesaja, iewers in die 40, so ek wil net gou daarby uitkom. Sorry. 45:23. 45:23. Die is super powerful. Hy sê, ek sweer by myself. Oh man, ek like dit so as God praat. Die een wat in homself bestaan. Wat niemand nodig het vir bestaan nie. Ek sweer by myself. Geregtigheid gaan uit my mond uit. 'n Woord wat nie herroep word nie. Dat voor my elke knie sal neerbuig. By my elke tong sal sweer. En hoor gou vers 24. Hulle sal van my sê, alleen in die Here is volle geregtigheid en sterkte. Na hom sal hulle kom, maar hulle almal sal beskaam staan wat op hom toornig is. In die Here sal geregtigheid, in die Here sal geregverdig word, en hulle beroem die hele geslag van Israel. En dan quoteer Paulus dit in Romeine 14, en dan ook in Filippense. Maar ek wil net, iemand kan nou sê, ja, sien jy daar in vers 24. En hulle sal na hom kom, maar hulle sal beskaam staan, wat op hom toornig is. Wat sê ons van die gedeelte? Maar hulle sal almal beskaam staan wat op hom toornig is. Sien jy? Daar is sekere mense wat nie gered sal word nie. Daar is sekere mense wat beskaam sal staan. Okay, ons moet net versigtig wees as ons so praat, dat ons nie ons wil en ons begeerte lees in die skrif nie. En dis die probleem. Ons kan maklik sê, daar staan, maar as ons gaan lees, daar staan, hulle sal beskaamd wees. Ja. Okay. Ja. So, as ek vind myself uit as ek iets gesê het,
En ek word verkeerd bewys, ek is am skaam vir hoe oortuig ek was. En nou vind ek uit dis nie die waarheid. Ja. Beskaamd is niks. Dit het niks te doen met verlore gaan nie. Dit het niks te doen met hel toe gaan nie. Dit is, jy gaan verkeerd bewys word. God gaan die wat toornig is teenoor hom verkeerd bewys. Ja. En ons moet verstaan, mense is toornig teenoor God omdat hulle God se karakter nie ken nie. Ja. Alright. Kom ek sê so. Kom ons maak 'n voorbeeld. Volgens godsdiens, 'n satanis sterwe. As ons praat van mense wat toornig is teenoor God, dink ek ons kan enige ander voorbeeld gebruik, miskien as 'n satanis. Hy sterwe. Okay. En ek weet nie hoeveel van julle ken basies satanisme en so aan nie. Hulle het basies 'n Bybel wat alles die teenoorgestelde skrywe van wat die Bybel sê. So, die idee is dat jy kan doen wat jy wil. Maak wat jy wil. Sê wat jy wil. Dis letterlik 'n samevatting van hulle Bybel. Want God wil jou vryheid van jou beroof en jou beperk. Ja. Okay. So dit beteken die satanis sit met die idee dat God is hierdie beperker van sy vryheid. Die ontnemer van sy vryheid. God wil hom in 'n boks plaas. So hy sterwe met hy idee. En hy maak sy oë oop en ek wil hê mense moet dit verstaan. Jesus is gister, vandag en tot in alle ewigheid dieselfde. Daar's nie 'n tydlyn waarop ons sê na die dood verander sy karaktereienskappe. En nou is hy nie meer liefde wat nie rekenskap hou van die kwaad nie. Want dis hoe dit gepreek word. Hoe hy het gekom, die eerste koms was 'n lam, maar as hy nou terugkom, is hy 'n leeu. Hy's nou 'n redder, maar hy verander. judge wees. Verstaan? So daar's 'n timeline wat godsdiens vir ons gegee het. By die dood verander God. En daarom moet ons goed soos, dis kan die graf is genade. Alright. Want God verander. Maar Jesus Christus is gister, vandag en tot in alle ewigheid dieselfde. Dit beteken, as hy satanis sy oë oopmaak, en hy staan voor Jesus Christus, staan hy voor die een, wat liefde is. Ja. Staan hy voor die een, wat sy lewe vir hom gegee het. Staan hy voor die een, wat nie verander nie. Yes. Wat gister, vandag en tot in alle ewigheid dieselfde is. Staan hy voor die een, wat nie rekenskap hou van die kwaad nie. Staan hy voor die een, wat vir Jakobus en Johannes gesê het, toe hulle vuur wil afroep. Hey, julle weet nie van watter gees julle is. Come on. Hy maak sy oë oop, en die God wat hy gepicture het, en waarvan hy gelees het, in Anton LaVey se satanistiese Bybel, is nie wat Anton LaVey gesê het nie, maar dis die God van liefde. En hy staan beskaam. Oh man. En hy sê, ek het gedink. Maar nou moet ek erken, elke knie buig. En dan sê, in u alleen is volle geregtigheid. Halleluja. Ja, dis so anders. Dis so vrymakend om te weet jy gaan nie 'n ander God na die dood kry nie. Oh yes. Nee. Oh, weet jy, ek het hierdie tyd vir myself hierdie ding oor en oor gesê. Wat hy is vandag is wat hy was gister. En wat hy is vandag sal hy wees môre. Hy sal nie iets anders wees nie. En enige iets wat ek van hom dink, wie hy nie is nie, dis wat ek op die einde van die dag sal sê, Here, ek dink dit sal gebeur soos met Thomas. Ja, weet julle wat het Thomas gesê? Thomas het gesê, toe die apostels hom sê, die Here het opgestaan. Hy sê nog nooit nie. Ek wil eers my vinger in sy sy druk. Ja. Right. Ek wil eers aan hom voel. Toe die Here Jesus verskyn, toe val hy voor hom neer. En hy sê, my Here en my God. Dit is wat sal gebeur. Beskaam. My Here en my God. Hoe het u geweet? Want die Here sê vir hom, kom Thomas, steek hier in.
kyk, 'n gees het nie vlees en bloed nie, 'n vlees en bene nie. Ja. Kom. Hy sê my Here en my God. Dis wat met elke ateïs en satanis gaan gebeur. Maar weet jy wat sy godsdienst vir ons? Wanneer hulle sê my Here en my God, dan is dit nog steeds vir hulle te laat. Dis wat godsdienst ons sê. Dan gaan hulle hel toe sê die Here, jy het nou wel bely, maar dis is verby met jou. Ek het 'n interessante uitleg gelees van Romeine 14 vers 11. Ek wil hom graag vir julle lees. Ek het hom hier gehighlight en dis die hantering van die woord elke tong sal bely. Okay. In Grieks. Wanneer hy praat, ek lees nou hierso, the Greek verb exomologestai is used in this verse. And this verb not only means open confession and acknowledgement, but also glad praise. Oh man. Fullest thanks and joyful proclamation. You So dis nie is nie 'n dreigement dat elke knie sal bely. Elke knie sal buig en elke tong sal bely. Beautiful. Is nie ek wil nie maar ek moet nou 'n keuse nie. No. Oh man. Hy sê it also means glad praise. Oh hallo. Fullest thanks and joyful proclamation. You are. Nou lees ek hom gou. Daar's 'n ou wat 'n Nuwe Testament vertaal het, David Bentley Hart. In sy vertaling skryf hy Romeine 14 vers 11 soos die volgende. For it has been written, as I live, says the Lord, every knee shall bow to me, and every tongue shall joyfully praise God. Ooh, Jesus. Nou, hoe prys jy die Here joyfully as jy op pad hel toe is? Ek bedoel, dis mos die idee. Hulle sê elke knie sal buig. Elke tong sal bely wanneer Jesus kom. By die oordeelsdag. Ja. So, dit beteken selfs die mense wat hom nie aangeneem het terwyl hulle gelewe het nie, gaan bely. Maar volgens die meeste van die kerk is daai mense daai oomblik op pad hel toe. Sure, ja. How do you joyfully praise God? Ja. Ek dink net, weet jy, daai oomblik sal jy maar net, jy sal mos hom sien soos wat hy is. Exactly. En nie net hom soos hy is nie. Jy sal jouself sien soos wat jy is. Want jy vloei vanuit hom. En is weer, ek dink is Romeine wat sê, en Paulus, uit hom, deur hom, en tot hom, Yes. alle dinge. Hallelujah. Come on. Halleluja. Uit hom, deur hom, en tot hom, alle dinge en almal. They will joyfully praise his name. Die skrifte wat sê, dat sal het op 1 vers van 20 wees. Waar hulle verwys? Okay. As almal God gaan wees. Okay. Is 'n redelike lang discussie. Maar kom ek sê so. Waar sal die geween en gekners van tande wees? Okay, ek het nou nie my. Okay. Ek het search nou. Alright. Maar die skrif sê hulle sal in die buitenste duisternis wees. Okay. So daar's 'n buitenste duisternis. Dok het byvoorbeeld die gelykenis van die verlore seun, soos wat dit genoem was, hanteer. Maar almal fokus op die verlore seun. En niemand fokus op die ou boetie wat toe die party aan die gang is. Toe staan hy buite in die duisternis. So as 'n buitenste duisternis waarin
die selfregverdigende ou boeta staan, wat dink hulle is alleen reg omdat hulle die Here dien. Soos daai ou boeta gesê het, ek dien u al so lank, u het nog nie vir my 'n bokkie gegee nie. En hy staan in die buitenste duisternis. 'n Ander vervulling van daai skrif is toe Stefanus getuig voor die Sanhedrin. Die Bybel sê, en hulle is tot hulle harte gesny, en hulle het op hulle tande gekners. Oral in die skrifte moet jy dit onthou. Kyk na al die verwysings, die gekners van tande. Oral waar die skrifte verwys na die gekners van tande, word dit equate met woede, nie met pyn. Okay, die buitenste duisternis, wat is dit? Dit is waar jy jouself uitsluit van die lig van God. Daar's mense wat nou in die buitenste duisternis is. Waar hulle ver van God af. En van Nie- God af lewe of Waar hulle dink hulle is ver van God af. Of God is ver van hulle af. Ons moet ons moet sê dis 'n plek van onkunde Ja. waar jy nie weet nie. En omdat jy nie ingelig is en weet nie en godsdienstig is en op jou eie is daar 'n gekners. Maar die buitenste duisternis is nou waar jy buite die in onkunde is, want onkunde is eintlik duisternis. Ons het buitenste duisternis 'n plek iewers gemaak waar mense vir ewig in die hel gaan brand. Dis eintlik wat ons gaan sien. Maar dit is waar jy buite die lig leef van dit wat God geopenbaar het. So, meeste van die kerkwêreld, kom ek vertel gou. Ons was voorverlede week het ons 'n ministry gehad iewers. Weet jy hoe woedend was hierdie een persoon, hierdie familie, oor die waarheid wat ons verkondig het? Dit was amper soos 'n, hoe kan hierdie manne hierdie waarheid bring? Verstaan jy? En is net nie reg nie, dat ons hierdie groot waarheid, die vryheid in Christus bring. En hulle was woedend. Ek soveel so dat een jong dametjie vir Cohen Chalice en sê, gaan lees wat ek vir jou sê, ek gaan ook doen wat jy. Heeltemal buite konteks, maar die een ding is wat ons ook seker van wees. Ewen die geween en die gekners van tande sal eindig. Okay, so dis eintlik soos in jy in jouself in amper soos iemand wat homself is wat nie wat onkunde is Ja. en wat homself dan deur hy gekners en geween sit. Is dit so iets? Presies, maar kom ek vat gou vir jou die konteks waarin die Here Jesus daai gedeelte gesê het. Die geween en die gekners van tande in die konteks van waar Jesus dit gepraat het eintlik ook plaasgevind so 70 na Christus. Toe Israel, of kom ek sê, toe Jerusalem ingeval was, en baie van die mense, die Jode spesifiek, omgekom het in die groot stad, in die vervulling plaasgevind het. En in daai konteks was daar ook letterlik 'n geween en 'n gekners van tande van mense wat besluit het ons gaan ons stad red van die inval en dat Jerusalem op daai stadium vernietig was. Okay. Nog 'n vraagie? Of kan ons ek wil net ons is dit net eers gou. Ek wil ons so 'n uur vir hierdie gesprek gee en ons is nou 1 uur en 8 minute. Kom om op te som. Ons gaan volgende keer gaan ons verder praat oor hoekom ons glo almal gered gaan word. Ons het gesien, dis God se wil en God kan. Wat sal jy ter afsluiting net eers sê? Ek sal sê die belangrikste om te weet is dat God se wil kom tot stand. Amen.
Die hoe kan ons in 'n volgende geleentheid hanteer. Ja. Hoe gebeur dit? Want daar is wat klaar gebeur het en daar is nie van God se kant af nie, maar van ons kant af sekere dinge wat nog gebeur. Ja. Maar die slotsom is, God sien die einde van die begin af. En hy het besluit en hy sal. So wat ook al God se plan is, God se wil is, dis die belangrikste. Wat ook al God se wil is, sal tot stand kom. Dis die belangrikste wat ons vandag gaan leer. Wat ook al God se wil is, sal tot stand kom. Daarom moet ons net uitsorteer wat is God se wil. Wil hy almal red of wil hy nie almal red nie? As hy nie almal wil red nie, dan is dit, as dit jou God is, dan is dit nie die God wat in die Here Jesus Christus sigbaar is. Okay. So, die God wat almal wil red, soos wat die Bybel oor en oor sê, spesifiek, ek noem maar die bekendste ene, 2 Petrus 3 vers 9. Hy wil nie hê dat enige iemand verlore gaan nie, maar dat almal tot bekering kom. So dis God se wil. Ja. En dan het ons keer op verse gelees, selfs in Psalm, wat ook al die Here begeer sal tot stand kom. God se wil sal geskied. Amen. Ja. Konsep van jou. Okay. Want dit kom nog voor of jou dat net 'n konsep is. En dat die fallen angels wat geval het en wat God hulle daar na toe gestuur het. Wat is dit? Is dit nou om ver van God af te wees en uit sy teenwoordigheid te wees? Okay. Hoe werk jou? Alright. Ek kan nog nie die konsep kry. Okay. Net dit kan as jy so vinnig geantwoord het, maar kom ek gee vir jou die einde, laat ek so sê, wat jou die wendpunt. Ons kan gaan van punt 1 tot by die wendpunt, maar die wendpunt sê Openbaring 22 sê, 20 sê. En die hel en die dood is in die poel van vuur gewerp. En dis die tweede dood. Nee. So eintlik, kom ons sê so, die hel wat ons nou in ons mindset het, maar hy woordjie hel, daar spesifiek is eintlik doderyk. So die hel is 'n skepping van ons se kant af. Dit moet eintlik in daai konteks doderyk wees. So die dood en die doderyk is in die poel van vuur gewerp. Right. So die vuur het gewoonlik is verreiniging of 'n destruction. So, een van die twee, daar gaan 'n reiniging plaasvind of destruction. Maar op die einde van die dag gaan dood en hel nie meer bestaan nie, want die vuur gaan sy doel bereik met die dood en die hel. Okay. Right. Dan Psalm 22, lees ek net vanaf vers 28. Al die eindes van die aarde sal daaraan dink en hulle tot die Here bekeer. En al die geslagte van die nasies sal voor sy aangesig aanbid. Want die koninkryk behoort aan die Here en hy heers oor die nasies. Al die grootes van die aarde sal eet en aanbid. Almal wat in die stof neerdal sal voor sy aangesig kniel. En hy wat sy siel in die lewe kan hou, en hy wat sy siel nie in die lewe kan hou nie, 'n nageslag sal hom dien. Dit sal vertel word van die Here aan die volgende geslag. Hulle sal aankom en sy geregtigheid verkondig aan die volk wat gebore word. Want hy het dit gedoen. Daai is die einde. Psalm 22. En al die nasies sal terugkom. Nou mens vra ook die vraag, hoe kan jy terugkom na 'n plek waar jy nog nooit was nie? Die eindes van die aarde. Alle nasies sal by hierdie punt uitkom. Maar ons gaan volgende week of volgende keer gaan ons praat oor die hoe. Maar ons weet wat die skrif ons leer
God wil, God kan en dit sal. Maar die vraag is, hoe het hy dit gedoen? Amen. Julle is welkom om julle vrae vir ons te vra. Comments te maak. Julle kan die audio kry as julle dit nou nie, ja, vra vir ons vir die audio en ons stuur dit gerus vir julle. Blessings.